Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek ry in my voertuig en ek luister na 'n liedjie wat op die radio kom en die lirieke is as volg: "You better have a party the day that I die." Nou dink ek nou oor hierdie liedjie en dis amper soos 'n opdrag wat hierdie ou gee vir die mense. Julle moet 'n partytjie hou die dag as ek te sterwe kom. En nou vra ek myself die vraag, is dit so dat hierdie ou 'n geredde persoon is wat weet hy gaan hemel toe? Hoe is dit met hom? So my liewe vriend, ek dink nie dis 'n slegte idee nie. Let's have a party the day that we die, want dan vertrek ons na ons ewige tuiste. Dan gaan ons daar waar Jesus is. Hy wat bloed gewas is in die bloed van die lam. My liewe vriend, dis jy. Dis jy wat die koninkryk sal ingaan en ons gaan 'n geweldige feesviering hê. Ek gee vir hom al die eer, al die lof en al die aanbidding. Herlewingsgroete.